Goeienaand my boetansters, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid na nog 'n dag in ons lewens. Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek na U toe kan kom in U lieflike naam. Vader, baie baie dankie vir nog 'n dag in ons lewens toegevoeg. Vader, dankie vir alles wat ons kon doen vandag. Dankie vir U hand van seën wat oor ons is. En Here, baie baie dankie dat U ons gedra het deur hierdie dag. Here, my gebed vir my boetie en sussie vanaand is die wat kan gaan slaap, dat hulle 'n soete nagrus sal hê. Ek bid vir die wat, liewe Here, slaap, om goed uit te rus. Liewe Here, dat hulle met nuwe krag môre sal opstaan. Ek bid vir kalmte en rustigheid oor elke een wanneer hulle slaap. Mag hulle drome van blydskap en drome van voorspoed ervaar. Ek bid, liewe Here, in Jesus naam, dat niks hulle nagrus gaan kom steur vanaand nie, in Jesus se kosbare naam. Vader, vir die wat werk vanaand, ek bid, Here, dat hulle versterk sal wees om hulle werk te kan doen tot die beste wat in hulle is. Liewe Here, ek bid dat U hulle sal vul met krag en met wysheid, Here. Vader, ek bid in Jesus naam vir 'n seën oor hulle hande, 'n seën oor hulle gesondheid, 'n seën oor hulle veiligheid. Here, ek bid vir kerkaktiwiteite wat vanaand ook plaasvind. Here, ek bid in Jesus naam dat elke byeenkoms geseën sal wees. Vader, mag U die middelpunt wees van elke byeenkoms en ek bid in Jesus Christus naam dat, liewe Here, dit wat gedoen word, dat dit goed sal afloop. Here, vir selgroepe wat bymekaar kom, bid ek dat die woord oopgebreek sal word, Here, deur die Heilige Gees. Ek bid dat die leier 'n boodskap sal bring wat elkeen sal kan verstaan en wat hulle iets kan vat om hulle sin te maak. Ek bid vir 'n salwing oor elke groep en ek bid vir U teenwoordigheid om 'n soete geur in elke vertrek te wees. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sussie waar hulle self bevind vanaand en ek bid dat U ook asseblief hulle sal veilig hou waar hulle ook al mag wees. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n geseënde aand verder hê. Kyk mooi na julleself. Tot môre toe. Totsiens julle.